Party mense werk harder vir meer. Ander deel net die regte geleentheid. Ons is grootgemaak om te glo dat as jy meer wil hê, moet jy harder werk. Nog ure, nog stres, nog opofferings. Maar wat as daar 'n slimmer manier is? Kyk om jou. Party mense bou iets ekstra. Nie omdat hulle langer ure werk nie, maar omdat hulle die regte geleentheid met ander deel. Hulle verkoop nie hulle tyd oor en oor nie. Hulle wys eenvoudig vir mense iets wat hulle self kan ondersoek en self kan besluit of dit hulle pas. Dis nie luiheid nie. Dis om anderster te dink. Ons leef in 'n tyd waar slim besluite net so belangrik is soos harde werk. Harde werk sal altyd belangrik wees, maar as jy jou inkomste net aan jou ure koppel, is daar altyd 'n plafon. Vra jouself vandag: werk ek net harder of bou ek ook slimmer aan my toekoms? Miskien is die geleentheid wat jy lankal soek, eenvoudiger as wat jy dink. As jy wil weet waarvan ek praat, sit gerus 'n ja aan my boodskap. Ek deel dit graag met jou. Dan besluit jy self of die iets is vir jou.